Dis sielskoffietyd. Een van die moeilikste dinge om vandag te doen, is om kinders groot te maak. Ons leef in 'n era waar alles vinnig gebeur met die druk van 'n knoppie. ChatGPT en AI is tegnologie wat enige ding onder die son vir jou kan beantwoord en uitwerk. Kompetisie onder jong kinders is besig om al hoe ongesonder te word. Nie eers te praat van verhoudinge en selfidentiteite nie. Die wêreld bied vandag ons kinders alles om te kan wees en te word. Maak nie saak hoeveel seerkry daarin vasgevang is nie. En om nee te sê vir jou tiener, raak 'n byna onmoontlike stryd. Wat het geword van die dae toe TV en tegnologie nog nie eers 'n gedagte was nie? Dokumente en briewe is op 'n tikmasjien getik en in leers geliaseer in kabinette. Indien jy iemand vinnig in die hande moes kry, het jy 'n telegram gestuur. Kinders het sorgeloos in die strate gespeel en baljaar, sonder om 2 keer te dink. Die lewe was soveel stadiger toe, wat baie meer kwaliteit aan mense se lewens gegee het. Maar of ons dit nou wil weet of nie, dit is die verloop van tyd. Dinge moet verander. God het dit so bedoel om te wees. Om 'n kind van die koning te wees vandag, is 'n groot uitdaging. Elke dag word ek en jy gebombardeer met hoe die wêreld dinge doen en moet ons alles opweeg teen God se woord. Soms het ons nie altyd tyd om dit te doen nie, en is dan wat ons te laat besef dat ons sopas soos die wêreld opgetree het en nie soos God sou wou hê ons moes nie. Daarom wil ek jou vandag vra, sê jy nog nee vir die verkeerde dinge in hierdie wêreld? Of het dit net makliker geword om saam met die stroom te gaan, om konfrontasies te vermy? Wanneer jy saam met jou vriende kuier, is dit net makliker om saam te drink en te baljaar as om teen hulle te gaan? Of skryf behoeftes by jou werk gereeld huis toe te neem vir persoonlike gebruik, want almal doen dit? Of saam met ander te skinder oor 'n kollega en lelike planne te beraam om hom of haar uit te werk? Dit gebeur so maklik, want dis geriefliker om eerder saam met die meerderheid te gaan, as om uit te staan en nee te sê. Maar dis nie wat Jesus van my en jou wil hê nie. Onthou, ons leef in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie. Die oomblik wanneer hierdie openbaring in jou lewe kom lê, raak dit makliker om nee te sê vir die verkeerde dinge. Dis juis dan wat jy eerder vir God tevrede wil stel en nie meer vir mense nie. Dis dan wat jy moed en krag kry om beter besluite te neem om jou lewe op die regte waardes te bou wat kwaliteit tot jou lewe voeg. Ek wil jou uitnooi om te gaan dink oor jou ja's en nee's in jou lewe. Maak jy dit nog vir die regte redes, soos God dit wil hê? Maak jy nog tyd om jou kind te leer van reg en verkeerd? Of is dit makliker om hom of haar net te laat begaan om 'n tienerkonfrontasie te vermy? Met jou ja en nee leer jy, sonder dat jy dit besef, ander mense wie jy is en hoe hulle jou moet hanteer. Wanneer jou ja en nee saamstem met die what would Jesus do weegskaal, sal daar familie, vriende en kollegas wees wat nie altyd met jou saamstem nie en selfs met jou wil rusie maak. Dis dan wat wysheid jou leer om die binnekring van jou lewe te herevalueer van wie bly en wie ry.
Terwyl Jesus hier op aarde was, het hy almal liefgehad, maar saam met min gewandel. Nie almal het van hom gehou of saam met hom gestem nie. Sy wandel en weë het hy altyd gemeet aan God die Vader se wil. Maak nie saak watter teenkanting hy van die wêreld sou kry nie. Dit is wat God ook van my en jou verwag. Want dis dan wat sy koninkryk helder deur my en jou vloei, verander om te kan sien wie hy is. Kom ek en jy gaan staan uit in hierdie wêreld, deur Jesus se liefde te deel en die mense rondom ons te wys wie Jesus is. Maak wyse besluite en sê ja vir God en 'n harde nee vir dit wat jy weet nie van hom af is nie.